Replikids! Ek is so bly julle is hier vandag. Ek is opgewonde om tyd saam met julle in God se woord te spandeer. So gepraat van die swaard. Maak seker hy is in jou hand, want ons gaan vandag hom gebruik. Het jy al ooit wakker geskrik van 'n nare nagmerrie wat jy gehad het? Of was jy al so bang van 'n geluid wat jy buite jou kamervenster hoor en jy is nie seker wat dit is nie? Het jy al so erg gebewe terwyl jy 'n praatjie moet opsê voor die hele klas? Ek kan vir julle verseker sê, ek het al baie so gevoel in my lewe. En ek is 'n groot mens. So, ek is seker julle het ook al so gevoel. Maar moenie bekommerd nie. Raai wat? Die Here gee vir ons belofte in sy woord. Een van hulle is in Jesaja 41 vers 10 wat beloof ons hoef nie bang te wees nie. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Hoor jy? God beloof dat hy altyd by jou is, konstant. Elke liewe oomblik van elke liewe dag is hy by jou. Hy verlaat jou nooit nie. Kom ons kyk wat God verder beloof. Moenie ontsteld word nie, want ek is jou God. Ek maak jou sterk en wil jou help. Ek laat jou oorwin met my regterhand wat mense red. So ons lees nou in God se woord dat ons nie moet bang wees nie. Maar nou gaan julle vir my vra, Tannie Denay, dit is onmoontlik vir 'n mens om nie bang te wees nie, om nie vrees en angs te hê nie. Ons voel daai emosie amper elke dag. Hoe kan ons nie bang wees nie? Maar ek het vir professor Grappias gevra om hierdie vir ons bietjie beter te kom verduidelik. So kom ons luister wat hy te sê het. Hallo maats, okay, vandag vir hierdie eksperiment het ek 'n paar interessante goedjies gebring. Interessante goedjies, okay. Laat ek gou so in my tassie kyk, wat het ek alles aangebring? Kom ons kyk. Vir hierdie eksperiment wat oor angs gaan vandag, het ek 'n paar goedjies saamgebring. 'n Hele paar ballonne saamgebring. Wat het ek nog saamgebring? Ek het sellotape saamgebring. Snaaks. Wat het ek nog saamgebring? Ek het 'n lemoenskil, 'n suurlemoenskil saamgebring. Dis 'n suur ek het baie gevaar, baie versigtig wees. Baie versigtig wees, want hierdie is 'n naald. Hierdie is 'n naald. Ek moet ek voor as julle hierdie eksperiment by die huis gaan doen, maak seker mamma of pappa is by of julle het 'n groot mens wat dit saam met julle doen, want naalde is baie gevaarlik. Okay, so kom ons vat hierdie naald en sit hom mooi daar neer. Alright. Wat het ek nog saamgebring? Ek het die keer my veiligheidsbrille weer saamgebring, maar ek het laas keer het ek hom nie aangetrek nie. En ek het gesê ek gaan. So hierdie keer, ek gaan hom weer net daar so sit, maar ek beloof die keer sal ek hom aantrek, want ek werk met ballonne en meer gevaarlik, ek werk met naalde. Ek werk met naalde. Okay, kom ons los dit daar so. Wat het ek nog saamgebring? Net nog ballonne. Daar's hy. Okay. Ek dink my tas is nou leeg. My tas is nou leeg. Ek gaan hom net daar so neersit waar niemand hom sien nie. Okay. Nou sien ek hom nie eers nie. Alright, so wat het ek alles saamgebring? Ek het ballonne vir hierdie eksperiment. Gaan jy net 3 ballonne benodig. Jy gaan nie so baie ballonne benodig nie. Net 3, kan jy dit oorvertel? So as jy dit by die huis wil doen, jy kan enige kleur ballonne gebruik, maar ek gaan vandag net 3 gebruik. Ek gaan geel, rooi en blou gebruik. Ek gaan hulle daar sit. Die res van die ballonne kan gaan. Ons kort hulle nie, ons kort net hierdie 3 ballonne. Alright. Wat kort ons nog? Ek het 'n naald saamgebring wat baie gevaarlik is. Ek het 'n naald saamgebring wat ek ook net versigtig hier neer gaan sit. Onthou, mamma of pappa moet by wees of 'n groot mens moet by wees voordat jy hierdie eksperiment doen, want naalde maak baie seer. Naalde is verskriklik baie gevaarlik. Wat het ek nog so, wat is hierdie? 'n Skil. 'n Suurlemoen. O, daar so val hy. Ek het hom. Ek het hom. Ek het hom. Ek het hom. Alright. 'n Suurlemoen skil, snaaks, maar ons sal nou uitvind hoekom. En sellotape en 'n skil. En 'n naald en 3 ballonne. Okay. So vandag praat ons mos oor angs. Okay. So hierdie eksperiment gaan oor angs. So julle moet mooi luister, want hierdie eksperiment gaan baie goeders verduidelik. So kom ons blaas die eerste ballon op. Ek vat sommer blou. Ek vat sommer blou, man. Kom ons blaas die eerste ballon op. Onthou, as ek blaas, dan moet jy blaas. Jy moet my help hierdie ballon opblaas. Kom ons gaan. 1, 2, 3. Blaas jy, ek sukkel so 'n bietjie. Jy moet blaas, come on. So, julle het baie geblaas. Dankie dat jy my gehelp het om hierdie ballon op te blaas. Ek kon dit nie doen sonder jou nie. Alright. Nee, kom terug ballon. Alright. So ek my eerste ballon, hy's blou. Hy vlieg die hele tyd weg. Is 'n blou ballon. En julle raai seker wat ek gaan doen met hierdie gevaarlike naald. Onthou, die noem hulle 'n safety pin, want hy's veilig nou, maar sodra ek hom oopmaak, dan is hy nie meer veilig nie, dan is hy onveilig. Okay, maar ek neem maar aan julle weet wat ek gaan doen, maar wag. Stop. Kom ons sit alles net neer. Ek sal sommer hierdie ballon net daar so neersit en bære. Bære. Ek het beloof dat ek my veiligheidsbrille gaan aantrek. En so voordat ek enigiets doen, kom ek trek eers my veiligheidsbrille aan. Want dit is veiligheidseerste, nee, safety first. Okay, so kom ons trek net my veiligheidsbrille aan. Daar's hy. Nou kan ek met gevaarlike ballonne en gevaarlike naalde werk. Okay, so ek neem maar aan julle weet wat ek gaan doen. Sal jy dit waag om hierdie ballon te steek met hierdie naald? Ek wil nie eers, ek is te bang, maar ek moet dit doen om vir julle iets te wys. Okay, so kom ons kyk wat gaan gebeur. Kom ons sê hierdie ballon is soos angs wat jy ervaar, wat jy voel. En sonder geloof wat ons in God het, as ons nie geloof in God het nie, voel dit so of ons wil bars, net soos hierdie ballon gebars het. Maar God sê, moenie bang wees nie, want ek is by jou, God is by jou. So, dit was nou ietsie om te ervaar. Die ballon is net weg. Ek weet nie eens waarheen hy is nie. Hy het net gedisappear. Hy het net soos, hy was hierso, iewers skielik, en toe was hy nie meer hierso, iewers skielik nie. Hy was net weg. So kom ons maak hierdie safety pin mooi toe, en ons sit hom net neer, en ons vat hierdie lemoen, ons gaan nou daai lemoenskil gebruik, maar eerste, kom ons blaas die tweede ballon op, en dan kyk ons wat hierdie ballon ons kan leer. Kom ons kyk. Onthou, die keer, blaas saam met my op. As ek hom moet opblaas, moet julle saam met my opblaas, want dit is 'n bietjie moeilik om hierdie ballonne alleen op te blaas. Dit is verskriklik moeilik. Okay. Kom ons gaan. 1, 2, 3. Dink julle dit is groot genoeg? Ek dink dit is groot genoeg. Wag. Dink hy is nou groot genoeg. Net nou gaan hy bars vanself. Net van al die wind wat in hom ingeblaas is. Okay. So, nee, ballon kom terug. Okay. So, die keer het ek net 'n geel ballon gebruik. Maar wat dink julle gaan ek doen met die lemoenskil, die suurlemoenskil? Okay, laat ek julle eers verduidelik. Al wat ek gaan doen, is ek gaan hierdie lemoenskil knyp net langs hierdie ballon. Dan kyk ons wat leer ons daaruit. Alright, gaan julle saam met my doen. Okay, 1, 2, 3. Angs werk soms binne in ons. Ons kan dit nie altyd sien nie, net soos hierdie ballon gebars het, sonder dat ons gesien het hoe hy gebars het. Maar God roep ons op om ons bekommernisse aan hom oor te gee. Filippense 4 vers 6 sê, ons moet bid en sy vrede sal ons harte vul. So, hierdie ballon het gebars sonder dat ek hom ewen raak. Okay. So kom ek gooi daai ding ook sommer net daar so, en ek gaan nie weer daai lemoenskil gebruik nie. Okay, laaste, maar nie die minste nie, die belangrikste ballon van almal. van al die ander ballonne. Kyk hierso. OK. Ek het die keer 'n rooi ballon. Maar kyk wat gaan ek doen met hierdie ballon. OK. Blaas jy saam met my? OK, jy doen, dankie. OK. Kom ons kyk. Raai so lank wat ek gaan doen terwyl ek hierdie ding sukkel om te knoop. Raai so lank. Right? As jy reg geraai het, as jy nie reg geraai het nie, jy sal nou uitweer. Hy wil nie. Hy wil nie af kom nie. Kom, laat sê. Jou. O, hierdie ballon het ek so bietjie baie klein opgeblaas, maar dit is oukei. Okay. Alright. Kom ons kyk wat gebeur as ons nou hierdie kleefband gaan opplak. Kom ons kyk. Gaan hom net daarso op hierdie outjie plak. Right. Ek het nie vandag 'n skêr so, okay. Ek het sommer my eie skêr gebruik. My skêr wat die Jesus my gegee het en dis my tande. Maar nee, eintlik moet ek nie my tande gebruik nie. Eintlik moet ek 'n skêr gebruik. Maar ek het nie nou 'n skêr nie. So ons gaan nou maar so maak, 'n mooi kruisie oor die ander sellotape stukkie plak. OK. Om 'n mooi kruisie te maak. Right. Kom ons. Daar's hy. Right, wat dink julle gaan ek nou doen? Onthou, ek het die lemoenskil. Die lemoenskil het ek weggegooi, maar ek het een ding nie weggegooi nie. Ek het hierdie speld nie weggegooi nie. Raai wat ek gaan doen met die speld? Ek gaan hom nou op hierdie sellotape, hierdie kleefband druk en hy sal nie bars nie. Hy sal nie bars nie. Kyk. Ek gaan hom druk. Sal nie bars nie. Julle sien, soos wat ek hierdie ballon, 'n naald deur hierdie ballon steek waar die sellotape is, hy bars nie dadelik nie. En ons kan sê dat hierdie sellotape soos God se beskerming is. Wanneer ons op God vertrou, help hy ons om nie deur angs oorweldig te word nie. Jesaja 41 vers 10 sê: "Ek hou jou vas met my oorwinnende regterhand." Okay, so volgende keer wanneer jy bang is vir 'n toets, dat jy hom dalk gaan dryp of jy moet voor 'n klas staan met 'n praatjie of enigiets nuuts wat jy moet oorkom en jy's bang vir, jy weet nie wat dit vir jou voorlê nie. Onthou, God is altyd by jou. Hy los jou nooit nie. So volgende keer as jy in sulke situasie is, in 'n angstige situasie is, sê die volgende saam met my: "Ek is nie bang nie, want God is met my." Nie almal het gesê nie, sê dit gou. Sê dit gou saam met my. "Ek is nie bang nie, want God is met my." Wow, dit was nou so cool. Dankie, Professor Grapjas. Het julle geweet daar is 365 verse in God se woord wat vir ons sê ons hoef nooit ooit bang te wees nie? Dit beteken daar is 'n vers vir elke liewe dag in 'n jaar. Moenie bekommer nie. Ons gaan al die verse in ons description hieronder sit sodat jy en mamma en pappa saam deur dit kan lees. Onthou Jesaja 41 vers 10. Moenie bang wees nie, want God is altyd by jou.